Goeiemôre vriende, dis Woensdag 3 Junie. Baie welkom by vandag se oordeenking. Ons lees hierdie week tekste wat ons vergelyk met bome in God se skepping. Ons het reeds saam gedink aan die evangeliewoord, die saad tot nuwe lewe in Christus. Ons het ook saam gedink oor ons geloofswortels, ons verbondenheid aan Hom en hoe die Heilige Gees ons dit dieper en wyer laat groei. Ons tema vandag is bome het water nodig. Ek lees uit Psalm 1 vers 1 tot 3. Dit gaan goed met die mens wat nie die raad van goddeloses volg nie met sondaars omgaan en met ligsinniges saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind, dit dag en nag oordink. Hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, dat op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nie verdroog nie. Jesaja 58 vers 11 staan daar: die Here sal jou altyd deurlei, selfs in dorstreke sal hy in jou behoeftes voorsien. Hy sal jou sterk maak. Jy sal wees soos 'n tuin met volop water, soos 'n fontein waarvan die water nie opdroog nie. In Jeremia 17 vers 7 tot 8 staan: dit gaan goed met die mens wat sy vertroue in die Here stel, die mens vir wie die Here 'n veilige vesting is. So iemand is soos 'n boom wat by water geplant is en sy wortels na die stroom toe uitstoot, nie die hitte voel as dit kom nie en altyd groen blare het. 'n droë jaar raak hom nie en hy hou nie op om vrugte te dra nie. Dan gaan ons na die Nuwe Testament, Johannes 7 vers 37 tot 39. Op die laaste dag, die groot dag van die hittefees, het Jesus daar gestaan en uitgeroep: as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Met die een wat in my glo, is dit soos die skrif sê, strome lewende water sal uit sy binneste vloei. Hiermee het hy na die Gees verwys, want die mense wat tot geloof in hom kom, sou die Gees ontvang. Die Gees was nog nie uitgestort nie, omdat Jesus toe nog nie verheerlik was nie. Waar daar water is, kan daar lewe wees. Selfs in die dorre Sahara-woestyn is daar groen bome waar ondergrondse riviere en fonteine opborrel bo die oppervlak. Ook in ons land is die groen streepbome langs die Oranje rivier opmerklik, waar dit kronkel deur die dikwels dorre noordweste. Tydens die weeklange hittefees in Israel het mense doelbewus dors gelei om die swaarkry van hul voorouers in die woestyn op pad na hul beloofde land te herdenk. Jesus bemark dan homself deur te sê, by hom is daar oorvloedige water, meer water as wat hulle dors kan les. Daarmee, skryf Johannes, het Jesus na die werking van die Heilige Gees verwys, dieselfde Gees wat soos oorvloedige water uitgestort is op Pinksterdag en voortdurend daarna. Ek sien dat mense hul tuine vroegoggend nat maak voor 'n baie warm dag. Soms word die tuine dan ook gelawe met 'n vinnige watersproei. Dit alles maak dat die blare nie verwelk nie en die plant makliker oorleef. Wanneer die hitte en swaarkry van die lewe soos te warm son op jou bak en jou uitmergel, kan die Heilige Gees jou soos water verfris en versterk. Selfs wanneer jou lewe soos 'n barre woestyn voel, kan die Gees wonderbaarlike fonteine laat opborrel, soos in die Sahara-woestyn. Stoot altyd jou geloofswortels uit na die stroom, soos Jeremia gesê het, na die Heilige Gees, die stroom lewegewende water wat in jou as gelowige vloei. Hoe doen mens dit? Vernuwe jou kontak, jou gemeenskap met God. Spandeer tyd met hom deur gebed en sy woord, om die oorvloedige teenwoordigheid van die Gees te kan beleef. Omring jou met mense wat ook in die geloof lewe, soos Psalm 1 vra. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie vir geloofsgenote in ons lewens. Gees van God, ons stoot weer ons geloofswortels uit na U. Hou ons geloofswortels in Christus nat, veral so in die swaar kry en dorre tye van ons lewens.
Dankie dat U geloofswortels laat groei en dit ook nat hou, sodat ons in Christus kan bly lewe. Amen. Mooi dag en week vir jou verder. Van môre af dink ons die waarde wat ons as Jesusbome vir ander om ons kan hê.